Johan. Jou boet was in 'n operasie. Die operasie is deel daarvan, soos op 61 Meg, was vir plaasbeskerming waarin hy in 'n noodlottige ongeluk oorlede is. En as 'n erkenning van dit wat hy vir ons land beteken het, het 61 Meg daartoe besluit om vir al die lede wat gesterf het op die grens erkenning te gee met 'n toekenningkie. En Rudi van Greenen was sy nommer 1 gewees. Hy was sy nommer 2. En gaan hy aan jou ietsie oorhandig wat altyd by jou sal bly as die langslewende van naasbestaande van Johan Badenhorst. Het is moeilik om in sulke omstandighede te ontmoet. Maar hy was 'n man na ons hart gewees. 'n Man wat altyd saam was, altyd deurgedruk het saam met ons. 'n Staatmaker. En hierdie is net 'n klein huldeblykie vir julle as familie wat oor is. Baie dankie. So. Cheers. Ja, dis regtig mooi. En dan is daar saam met dit gaan 'n sertifikaat. Ek gaan vir jou lees. Ja. 61 Mechanized Battalion Group have vowed that we will always honor and remember our fellow soldiers whose lives ended far too soon. They shall grow not old as we that are left grow old. Age shall not weary them, nor the years condemn. At the going down of the sun and in the morning, we will remember them. Johan, ek oorhandig die sertifikaat uit dankbaarheid van 61 Meg en ons land Baie vir wat hy dankie, vir ons beteken het. baie, Koester baie dit, bewaar dit. My hart is seer dat ek dit nie vir jou pa of vir jou ma kon gegee het nie, vir ouma en oupa, Ja. maar ek glo en vertrou jy sal waarde daartoe voeg. Ja, nee, ek sal definitief. Baie dankie. Baie dankie. Baie dankie, Jonita. Kan jy vir ons foto's neem? Is reg? Asseblief. Eers julle twee.